Hey, welkom hier by Farmspace. Steeds hierso net buite Parys by Considerata en ek praat met Johan en ons gaan 'n bietjie gesels oor die bulle wat hier agter my staan wat hy aanbied en waaraan jy kan belangstel en waarom jy 'n bietjie hard en mooi moet kyk na hulle. Johan, die bulle wat jy op hierdie veiling aanbied, hoe het jy geselekteer hoe het jy besluit op hierdie groepie? Ja, Tinus is maar die bulle wat ek self gebruik het hierdie. Ek gebruik net 'n bulle in my stoet as hy uit 'n besonderse moeder kom. Hulle moeders is almal van my heel beste koeie. Bekende koeie in die ras meeste van hulle. Meeste van hulle is ook uit Glenlands Pedersen, Australiese bul wat baie goed doen by ons. Definitief genetica is waarna die stoetboere moet kyk. En ja, ons stel dit beskikbaar aan die mark. As ook semen van die bulle. So laat die manne kan wat belangstel kan koop en hulle kinders kan verbeter. Johan, is dit 'n beleid amper by jou dat jy bulle wat jy verkoop eers by jouself gebruik of is dit net toevallig hierdie jaar so gebeur? Nee, dit is maar 'n beleid wat ek probeer uitoefen. Die ouens kom koop maar op die plaas. Jy kan nie altyd beheer daaroor hê nie. Ja. Partymal koop hulle voor jy nog 'n kans kry om die bul te gebruik. Maar nee, die beleid is maar om 'n bul self te beproef. As ek 'n bul gebruik, dan kan ek met gerustheid in my hart vir die ou wat hom koop sê ek dink hy's goed genoeg. Anderster sou ek homself gebruik het nie. So definitief die bulle is almal jonk ook. Ons glo om jonger diere te verkoop. Die vroulike diere op die veiling is ook jong diere. Ja. Niks is ou diere nie. Die gevoel is maar net om die nuwe eienaar die beste moontlike geleentheid te gee om sy waarde uit die geld wat hy betaal te kry. As hy 'n jonger dier koop, kan hy die dier mee werk, hom weer verkoop of hy kan langer met die dier werk, sy keuse, maar ek gee vir hom die moontlikheid om self daai besluit te neem. Enige ras op enige van die dag maak staat op hoe die kommersiële mark nou kyk. So soos julle ras nou 'n groener ras is onder die veilingse toetellers, is dit maar op enige van die dag hoeveel bulle hulle by jou kom koop en hoe jy ons in die bulle belangstel of hoe ras vorentoe gaan beweeg. Koop jy jou bulle van die plaas of doen jy hulle goed? Is dit 'n ras? Is dit iets wat die kommersiële mark soek op hierdie stadium? Ja, Tinus, ons verkoop uitsluitlik ons bulle van die plaas af. Ons het 'n groot kommersiële kudde wat ons self al ons bulletjies eers gebruik voordat ons hulle verkoop. Ons begin ons bulle op 14 maande gebruik. Dan weer op 18 maande, as hulle hier by 2 jaar, 2.5 jaar kom, bied ons hulle aan die mark. Eenvoudig om maar die volgende groep bulle dan weer inkom en om hulle plek te vat. So ons gebruik ons bulle verskriklik jonk. Weereens, dit gee die ou wat koop die geleentheid om 'n jong bul te koop wat reeds beproef is en wat hy sy waarde uit die geld kan kry uit die bul wat hy koop. Ja. Ek sien so is so hier so en daar so iets vir elke ou. Daar's 'n bul wat 'n bietjie breër is en dan een wat bietjie langer is. Maar hier so oor die algemeen is hulle so mense sê eenvormig oor die algemeen, maar daar is bietjie klein wat ons netjie vir die ouens kan aanpas om sy kudde ook te verbeter en in ander goeders te kyk. Ja, nee, verseker, ek meen die eerste ding is daar's van die bulle wat poona bulle is. Daar's horingbulle. Daar's ligter bulle, daar's donkerder bulle, daar's ook bulle wat ek op my verse gebruik het, ja. Bulle wat ek op koeie gebruik het, bietjie grower bulle, bietjie fyner bulle. So ja, daar's altyd 'n verskeidenheid. Al is die verskil baie klein. Vir die stoetboer wat ernstig is, sal hy daai klein goedjies optel en definitief vir hom iets kan kry wat hy soek. Ons probeer ook ons kudde gebalanseerd hou. Ons probeer nie te veel op 'n spesifieke ding fokus nie. Omdat die mark divers is, daar is nie 'n spesifieke ding wat almal soek nie. Ons soek nie almal dieselfde ding nie, gelukkig. So dit tel in die stoetteler se guns op 'n manier dat jy daar's vir elke bul op jou plaas is daar 'n boer. Dit is nie almal van blonds kan hou of almal van brunette kan hou nie, kan almal nie van die selk of PSI nie. Presies. Ja. Johan, so afsluit die ras wat so nuut is en die syfers van so ras te bestuur in die land en vorentoe gaan, wat hoe benader julle in terme van julle syfers teenoor julle genepool, want ek weet genepool is baie belangrik vir julle van waar dit kom, maar hoe belangrik is die syfers en rol binne? Ja, syfers is 'n termyn ding. Hoe langer jy met jou data werk, hoe meer akkuraat word jou syfers en hoe meer geloofwaardig word jou syfers. Ons is 'n jonger ras, so ons syfers is in die beginfase.
Maar dataneming en weeg van die diere is natuurlik verpligtend in die Droughtmasters. So ons allemaal doen dit. En so ons het die syfers en die goed is daar. Die DNA van die bulle word allemaal getoets. Hulle is allemaal getoets vir dubbel bespiering. Hulle uitslaa sal by die veiling beskikbaar wees. Elke dier op die veiling se ma en pa is met DNA bevestig. So die ou wat koop weet ek kan met sekerheid sê die dier wat hy koop is wat daar staan op die papier. En dit is vir ons allemaal belangrik want jy wil koop wat jy soek. Jy wil nie iets koop wat jy dalk nie in belang stel. Ja, dit maak een verskil. En dan ben jy nog van die ras vinnig voor en toe as jy ouwens hierdie goedjies vinnig en moontlik achter mekaar krijg. Verseker. Okay. Johan, dankie. Ek dink ons pad Parys toe gaan interessant is en ek dink die manne sien baie uit. En is elke jaar een goeie afskop vir die Droughtmasters, die Considerata veiling. Dankie, Tinus. Dit dag uitgewees het. Goed mense, 7 April in Parys by die Afridome. Maak seker jy kom maar uit. Het gaan een fantastische veiling wees, fantastische diere en met mense wat al jare met vleisbeeste kom. Tot de volgende keer. Tot ziens.